En James Kemp is ons nuuspersoon van die week. James, goeiemôre, baie welkom. Môre Dawie, lekker om hier te wees. Die wêreld is natuurlik, maar die nuus van die wêreld is natuurlik die aan en af vrede, nie vrede, aan en af vrede, maar nou lekker het ons uiteindelik vrede. Onthou, hier is 'n tydelike vrede. Hier is 'n vrede wat nou lei tot 'n gesprek wat 'n maksimum van 60 dae gaan duur. Dis 'n vrede wat geen wenners opgelewer het nie. Dis die vrede tussen Amerika en Iran. Ja, kom ons sê dit ook duidelik. Ja, die vredesooreenkoms tussen die VS en Iran. En hier's 3 verloorders. Eerstens is een van die verloorders die VS of dan Trump. Hy het politieke skade gelei in aanloop tot 'n mediumtermynverkiesing wat in November plaasvind. Hy het die straat van Hormuz oopgekry wat oop was voor die konflik begin het en hy moet $300 miljard optok saam met ander lande vir die opontwikkeling en heropbou van Iran. Ek moet net vir jou sê, ek stem nie noodwendig met jou saam nie, gaan aan. Iran het wel ook skade gelei. Iran het wel ook natuurlik ekonomiese skade gelei. Daar is die voormalige Ayatollah wat dood is. Die nuwe Ayatollah wat nog glad nie so openbare verskyning gemaak het nie. So dit dan net is 'n tweede punt en dan 'n derde punt. Benjamin Netanyahu is ook een van die groot verloorders van Israel. Israel wat homself isoleer het in hierdie konflik, Israel wat homself ook vervreem het van Trump, blyk dit te wees in hierdie konflik. So ons sien dat daar 3 verloorders as ware eintlik hier uitstaan. Maar kom ek wil kom ek sê waar ek met jou verskil. Ek hoor wat jy sê en ek dink dis 'n redelike gevolgtrekking wat jy nou maak met wat jy sopas gesê het. Maar ons moet kyk wat nou volgende gaan gebeur. Want ek het nogal 'n vermoede is dat daar goeie kans is dat die Iraniërs self in opstand kan kom teen hulle regime. Dis die een. Dit is en dit gaan Trump 'n langtermyn wenner maak. As ek vinnig nie daarop kan reageer, ek dink dit was die hoop dat diegene wat terugkeer na die Persiese Ryk wou sien, wat daai son en leeu vrag wat voor 1979 gebruik is, wat dit gebruik het in die opstand in die laaste tyd. Ek dink die hoop was dat hulle sterker na vore tree. Ja. Die vraag nou is of Iran verenig is weens die aanvalle vanuit die VS of daar wel so sterker mag na vore gaan. Dis die vraag. Dit is die vraag. Dit is die groot vraag. En dan die tweede vraag oor Israel. Ek het ook 'n vermoede. Onthou ons met die medium langer termyn kyk, dat die Israelies en die Arabiese lande veral waarskynlik baie sterk in noue diplomatieke bande van nou af gaan smee. Die berigte wat ons in hierdie stadium sien is dat Iran homself nou gevestig het of bewys het as 'n land wat hierdie aanslag vanuit die weste kan trotseer. En die groot vraag is hoe gaan lande nou daarop, ander golflande daarop reageer en of hulle nie ook juis bande met Iran gaan smee as gevolg van dit nie. Kom ons kyk, dis baie interessant. Kom ons kyk, soos ons sê die toekoms, dis spekulatief. Dan 'n plaaslike ou storie, dit lyk my daar's lekker woelinge aan die gebeur by die Demokratiese Alliansie en John Steenhuisen het toe sy jobbie verloor. Nog nie amptelik nie, dis belangrik om dit te sê. Die president moet dit doen. Dis reg. President Cyril Ramaphosa moet die kabinet bekragtig. Hy moet besluit wie die kabinet is. En wat belangrik is om daar te noem is dat Jordan Lewis het nou geskryf van Ramaphosa en 'n paar veranderinge aangebring. Die fokus is nou op John Steenhuisen wat sy pos as landbouminister dan kwyt gaan wees. Daar's 2 adjunkministers wie se koppe heeltemal gerol het. Willie Oukamp wat nou in daai posisie van landbouminister gaan oorneem na alle waarskynlikheid by Steenhuisen. Maar Steenhuisen wat homself vervreem het van die landbougemeenskap, van baie van die rolspelers daar en dit was onverwendbaar dat die Lewis dit sou moes doen. Net iets oor Steenhuisen. Jy weet ek kry hom op meneer half jammer. Ek dink sy grootste probleem is so iets wat van 'n arrogante houdingkie gehad. Kyk, die probleem wat Steenhuisen meegesit het was dat hy die back-and-closure proses, daardie enstofproses gesentraliseer het. As hy nie dit gedoen het nie, dan dink ek kon hierdie verhaal anders geëindig het, maar hy het hardkoppig volgehou om dit te sentraliseer. En dit ten spyte van 2 hofsaake ook teen hom later. Ja, maar natuurlik soos moet mens altyd eindig met net 'n vinnige opmerking. Jordan Lewis is besig om homself behoorlik te vestig as die baas van die DA. Ja, 'n vinnige inligting wat ons daaruit kry is dat Jordan Lewis juis nie Steenhuisen se kop net wou laat rol nie, dat hy vir hom juis 'n sagte landing wou gee in hierdie adjunkministersposisie. So Lewis wat steeds ook lojaal en simpatiek is teenoor Steenhuisen, maar inderdaad nou met hierdie kabinetskommeling sê hierdie is my manne. Wanneer is die plaaslike verkiesing? 4 November. Die 4 November. Dis nou baie belangrik om seker te maak dat jy geregistreer is. Dis nou vandag en môre is dit nou die registrasie naweek en ek dink dis 'n belangrike ding. Dawie, dit is iets wat is 'n bietjie hoop wat ons ook aan die kykers kan oordra en dit is dat op die ou einde van die dag daai samestelling berus nie alleen by die leiers van politieke partye nie. Dis jy wat besluit hoe lyk daardie koalisie wat waarskynlik gaan regeer daar waar jy is. Jy kan daardie mandaat aan daardie politici gaan gee en jy kan hulle ook dan aanspreeklik hou, maar dit is belangrik, dit is nou
registrasie naweek en jy kan gaan registreer. Belangrik net, jy moet op 4 November gaan stem by die stempunt waar jy geregistreer is, wat in die wijk moet wees waar jy woonagtig is. So jy gaan nie op 'n ander stempunt kan registreer nie, maar net so belangrike vinnige brokkie advies, gaan ook na elections.org.za, die onafhanklike verkiesingskommissie se webblad, en daar kan jy deurlopend registreer, jou registrasie wysig tot en met die kiesersrol sluit, of dan aanpassings daar maak, seker maak dat jy geregistreer is, maar die mag is uiteindelik in jou hande. James Kemp, onthou elections.org.za, maak seker jy geregistreer, en onthou, die mag, soos James gesê het, is in jou hande, en hier is jou geleentheid om 'n verandering te bring.